Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na beloftes en wyse woorde vir 2019 wat voorlê. Kom ons kyk vandag se skrif 1 Kronieke 16:11. Soek hulp en beskerming by die Here. Soek gedurig sy teenwoordigheid. Ek moet sê hierdie is vir my 'n pragtige, baie mooi versie. Ek dink gebalanseerde versie. Hy sê iets van soek hulp en beskerming by die Here. Ons leef in 'n gevaarlike land. Ons leef in 'n land met soveel uitdagings, soveel challenges. So soek hulp en beskerming by die Here. Beskerming van jou kinders, hulp vir werk, hulp vir huwelik, hulp vir gesondheid, hulp vir finansies, beskerming in die geweld in ons land en alles. Ja, maar dan sê hy, maar soek ook gedurig die teenwoordigheid van die Here. Is dit nie die grootste geskenk vir jou as mens nie? As God oor jou blaas, as God aan jou raak, as God na jou kyk en jy voel dit, jy ervaar dit. As jy in 'n diens is of was of stilte tyd gehou het en jy weet dat jy weet dat jy weet, God is lief vir my, hy is by my, my lewe is in sy hande, hy is happy met my, I'm going his places. Dis die beste gevoel wat daar is. Soek gedurig sy teenwoordigheid. Kom ons maak dit nou ons besluit vir die res van hierdie jaar, vir elke maand van hierdie jaar. Ek soek sy teenwoordigheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons sal help. Dankie dat U ons sal beskerm. Dankie dat U ons hulp sal wees, ons voorsiener, ons geneeser. Here, dankie vir al die geskenke en beloftes wat U vir ons gee. Maar die belangrikste wat ons soek, is U self. Ons soek U teenwoordigheid. Ons soek U in ons lewens. Ons soek U hand op ons lewe. Ons soek U stem in ons ore. Ons soek U. En dis wat ons begeer, Here. Elke dag van hierdie jaar soek ons U teenwoordigheid. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.